almal en baie welkom by hierdie woordskool aanbieding. Dankie dat jy ingeskakel het om te luister, hoor. Kom ons gesels so 'n bietjie oor versoeking. Maar eerstens, wat is versoeking? Ek dink ons het almal 'n wanpersepsie van wat versoeking is. Die meeste van ons dink en glo dat versoeking is daardie eksplisiete sondes waaraan mense hulle self skuldig maak. So kom ons gaan kyk in die woord, wat is versoeking? Die woord versoeking is peirasmos in Grieks wat dui op alles wat vleeslik is in die mens. Alles. Peirasmos omvat die metafoor van 'n magneet wat iets nader trek en dit dan vashou. Peirasmos kan dinge wees soos om bloot lui te wees, om maklik aanstoot te neem, om te veel en selfs ook te min van jouself te dink. Dis peirasmos. Peirasmos is ook woede, jaloesie, vrese, ongeloof, twyfel en dan ook seksuele probleme en verslawingsprobleme. Kan jy sien? Alles wat vleeslik is. Maar die meeste hiervan baie keer, in hierdie kontek waaroor ons vanaand gaan gesels, dinge wat negatief is in jou lewe. Ag, en dit is ook so dat elke facet van ons lewens het sy eie unieke versoekinge of peirasmos. En dit is so strikke of lokvalle wat jou gevange wil neem. Sonde is maar net een daarvan, hoor, het ons net nou gesien. Die woord van die Here sê vir ons, die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Daar is lokvalle by jou werk, jou besigheid, jou finansies, jou emosies, jou gesondheid, elke facet van jou lewe. En weet jy, as jy twyfel oor die woord van die Here, is dit ook peirasmos. Ons gaan net 'n bietjie kyk daarna. Die goeie nuus is egter dat daar uitkomste is. Jy kan ontsnap van wat ook al die versoeking of die peirasmos in jou lewe is. Inteendeel, die Here verwag dat ons moet ontsnap daarvan. Wat ook al die oorsaak daarvan mag wees, omstandighede buite jou beheer, verkeerde besluite of dalk jou eie foute of dalk die duiwel. Daar is altyd uitkoms. Die Here wil jou uit lokvalle verlos en lei na waters waar rus is. Hy het 'n plan, hy wil jou help. Hy weet hoe, hy wil saam met jou werk in hierdie opset. Die volgende vers gee aan ons die Here se perspektief aangaande 'n versoeking of peirasmos in ons lewens. 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking of peirasmos het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Jy sien alles wat vleeslik is, né? Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat jy dit sal kan verdra. Jy sien, uitkoms gee. Hierdie frase uitkoms gee is die enkele Griekse woord ekbasis wat dui op die volgende: om uit 'n moeilike of 'n gevaarlike situasie of plek, 'n plek wat nie goed is vir jou nie, te loop, om jouself uit te wip of 'n struik los te wikkel. Kom ons kyk na die volgende 3 versoekingservarings wat opgeteken is in die Bybel waar die Here ons leer hoe om onsself uit hierdie wip of struik los te wikkel. Eerstens, kom ons leer van Eva. Moenie die leuen glo nie. Jy weet, sedert die tuin van Eden voer Satan 'n stryd teen die mens om hom met die strikke van versoekings vas te vang. Sy strategie met ons is om 'n vraagteken te plaas waar die Here 'n uitroepteken geplaas het. Die Here het gesê, van hierdie boom mag julle nie eet nie. Van al die bome mag julle eet, maar van hierdie boom mag julle nie eet nie. Uitroepteken, dis 'n opdrag van die Here. En Satan kom en hy maak daarvan 'n vraagteken in Genesis 3 vers 1. Is dit so dat God gesê het? Jesus, en jy weet wat, Satan se taktiek het nog nooit verander nie. Hy val aan deur ons te versoek om die woord en die karakter van die Here te bevraagteken. Sy leuns is nog steeds vandag dat ons groter bevrediging sonder die Here kan vind. Ook dat ons ons eie gode kan wees en dan ook dat ons suksesvol kan leef met alles wat geskep is sonder die skepper daarvan. Satan wil ons verstand vasvang deur ons denke te probeer oorweldig met sy denkpatrone. Maar weet jy wat, ons hoef egter nie vasgevang word deur sy leuns nie.
Ons moet offensief optree deur die wapens te gebruik wat die Here tot ons beskikking stel. Ons lees daarvan in 2 Korintiërs 10 vers 4 tot 5. Die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem. Moet nooit die leuen van Satan glo nie, man. Moet nooit glo as hy jou probeer oortuig deur omstandighede dat die Here gaan nie vir jou help nie. Hy's Yahweh Jaira, uitroepteken, en moenie laat Satan vir jou sê, dink jy werklik die Here sal jou help? Vraagteken nie. Of wat jou geloof aanbetref, moenie ongelowig word nie, of jou verwagting of jou hoop, laat alles die uitroepteken van die Here dra en nooit die vraagteken van Satan ten opsigte daarvan nie. En dan tweedens, kom ons kyk na die volgende versoekingservaring uit die woord. Kom ons leer van Josef. Hardloop weg. Genesis 39 vers 12. Toe gryp Potifar se vrou Josef aan sy kleed en sê, kom hou gemeenskap met my. Maar hy het sy kleed in haar hand laat agterbly en gevlug en na buite gehardloop. Jy weet, daar is tye wanneer jy weghardloop as 'n daad van lafhartigheid, maar daar is ook tye wanneer jy hardloop as 'n bewys van jou integriteit. Josef het vir baie lank volhard in sy teenkanting teen hierdie vrou se versoekings. Ons lees in Genesis 39 vers 10 dat Potifar se vrou dag na dag Josef probeer verlei het. Hy moes gedurig op sy hoede wees, want dit was 'n daaglikse stryd om nie te soeg voor die vrou se verleiding nie. Ons leer hieruit dat dit is wys om te hardloop. Moenie in die teenwoordigheid van versoeking bly nie. Die woord van die Here praat ook met ons en hy sê, man van God, vlug van hierdie dinge af weg. En dan, derdens, kom ons kyk na nog 'n uitweg in die versoekingservarings. Kom ons leer van Jesus. Gebruik die woord van God. Jesus het die versoekings van Satan met skrif oorwin deur telkens te verklaar, soos wat ons lees in Matteus 4 vers 10. Gaan weg Satan, want daar is geskrywe. Die les wat ons moet leer is nie net om die Bybel te kwoteer nie, ons moet dit doeltreffend, aggressief aanwend. Wat is die verskil? Satan kan die woord kwoteer, maar hy kan dit nie aanwend nie. Om Bybelverse te ken en dit net aan te haal is altyd nuttig, maar om volgens dit te leef, deur dit doeltreffend aan te wend, is uiters noodsaaklik. Satan ken die Bybel, hy ken die Bybel van begin tot einde, Genesis tot Openbaring, en hy ken dit in al die tale, maar hy kan nie daaraan gehoorsaam wees nie. Die woord is in sy kop, maar nie in sy hart nie. Moet dus nie die woord aanhaal nie, man. Gebruik dit in elke situasie van jou lewe doeltreffend. Ek wil 'n paar verse uit Psalm 119 aan jou voorhou. Vers 9. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. Vers 11. Ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Vers 36. Neig my hart tot u getuienisse en nie tot winsbejag nie. Vers 37, wend my oë af, dat hulle geen nietigheid sien nie, maar maak my lewend in u weë. Vers 105, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Ag, ek wil jou aanmoedig, probeer net hierdie drie maniere om te oorwin oor versoeking en jy sal sien, dit werk. So elke keer wanneer jy jouself in versoeking bevind, eerstens, moenie die leuen glo nie. Tweedens, hardloop weg. Derdens, wend die woord van God doeltreffend, aggressief aan. Here, baie dankie dat U ons sal help, elke keer U het beloof, om deur versoeking te kom, om weg te hardloop, om weg te kom daarvan af, o Here, om dit te oorwin in ons lewens. Help ons om nie die leuen te glo nie. Help ons om weg te hardloop van versoeking. Help ons om die woord doeltreffend aan te wend in elke situasie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Al val 1000 om ons, wie is bang?
Ons God het hierdie oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo op ons knie met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Almal soek 'n antwoord, maar het vergeet hoe God sy kinders deur woestyne lei. Met ons voete vas geanker in sy woord, sal ons die beloofde land gaan kry. Ons sal staan, ons sal vloer op ons knie met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Oh, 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 oh. Ons sal staan in sy naam. Maar deur sy gees, ons God het hierdie oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo op ons knie met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan, ons sal staan, ons sal staan, ons sal glo op ons knie met ons oë na bo. Wie kan teen